Vader, ons verhoog U naam vanochtend. En soos hierdie twee liedjies gepraat het, ons sing, we lift You up, we glorify Your name. Ons dankie dat ons vanochtend kan verklaren dat Jesus, U is die Heere, oor hierdie dorp, oor hierdie omgeving. Ons loof U net, ons prijs U net, Heere, U is goed en die goedheid is tot in eeuwigheid. En die gebed van ons hart is dat U vandag verheerlik word, ook door dit wat verder hier gebeur, Vader. Ek loof en ek prijs U, Vader, dankie vir die Heilige Gees wat vanoggend net hier is om mense te bedien en selfs wat na die woord gaan luister. Ek dank U daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. En almal sê, Amen. Ek wil net vir julle net sê, dit gaan goed met ons, die Here se genade. Ek is nogal baie trots op myself, soos wat julle my vanoggend sien, sien julle 4 kilogram minder van my as wat daar was in die begin van die lockdown. So, prys die Here, ek en my vrou is besig om iets te doen rondom dit. Oefening en ander goeders, ons eet so 'n bietjie op die regte manier, so noem het maar net vir julle. Maar ek is die Here baie dankbaar vir sy goedheid oor ons lewens. Ek wil begin hier net met julle te deel. Verlede sonoggend was dit nou vir my baie goed gewees, vir my en Linus om daar te sit. Daar een kant in nou Rowyn wat die woord bedien het, wat 'n goeie woord bedien het. En ek glo met my hele hart dat ons in 'n nuwe seisoen van ons lewens is. Ek het dit ervaar verlede jaar op 'n stadium met die Here vir my gesê, ons betree 'n nuwe seisoen. En ek is baie opgewonde, maar terwyl ek daar gesit het, het iets is asof die Here my herinner het, jare gelede, ek was in my tweede jaar met my studies as NG predikant, toe het ons by Hatfield uitgekom, en toe ons daar gekom het die eerste keer, Hatfield was 'n klein kerkie, een van die dameskoshuise is nou daar gebou, een van die nuutste dameskoshuise waar die kerkie was, hulle het die Suidstraat kerkie genoem. En toe ons daar gekom het, ek sal nooit vergeet nie, die eerste oggend wat ek daar ingestap het, ek dink die kapasiteit was so 180 mense, toe kon jy nogal vir jou plekkie uitkies waar jy wil gaan sit, en daar was plek gewees. Maar oor die volgende paar maande, het ons net gesien hoe dat die hele situasie verander. En mense het begin kom, en mense het begin kom. Uiteindelik was die kerk nie in staat om allemaal te akkommodeer nie. En wat toe gebeur het, is dat ons het, daar was 'n saalkie gewees wat hulle gepraat het van die overflow wat die mense naderhand nou toe gegaan het. Maar op 'n sondagoggend, julle kan nou vir julle self dink, is omtrent hierdie tyd, 11 uur in die oggend het die diens begin. En wat hulle toe gedoen het, daar was ek 'n klein vensterkies langs die kant af, so, ek moet amper sê, so 0.5 meter wyd. Dan is hierdie so klomp aan mekaar, julle het dit al gesien, met sulke gebouwkies wat so klein is, het amper soos die Methodiste kerk wat hier so is. Dan het hulle daai vensterkies oopgemaak en stoele neergesit buitenkant, in die son. En ons het, ek onthou, as jy nie vroeg genoeg daar was nie, dan moes jy buite wees. Maar dit het niemand geplan nie. En soos die son skyn vanoggend, so was dit baie keer gewees. Dus het ons in daai son gesit. En dit nie saak gemaak nie. So was dit teenwoordigheid van die Here wat net mense gebring het en mense gebring het. En naderhand kon hulle dit nie meer hanteer nie. En die uiteinde daarvan was dat ons na die Hatfield Bioscoop Theater toe gegaan het. Daar kon 300 en iets mense in die theater wees en dit was nie lang nie, toe die theater ook te vol, en toe was daar 2 aandienste gewees. En die Here het my net daarin herinner. En ek besef dat die Here vir ons, in die afgelope tyd het die Here vir ons beloftes gegee.
profetiese woorden. Dat die dag zal komen wanneer jou mensen hier buitenkant zal staan en naar scherms kyk, omdat binnenkant te vol is. Nou, het is voor mij en voor jou misschien amper onmoontlik om daar te denken dat het zo kan wees. Maar als ik kijk naar die beloftes wat die Heere gemaakt het, dan geloof ik enig iets is moontlik. En het zal niet wees als gevolg van ons oulikheid nie. Dit sal wees as gevolg van dit wat die Heere doen. So ek het net aan gedink en ek wil net vir julle met dit genoem het. Dinsdagochtend vroeg het die Heere my bewus gemaakt dat ons het nodig om hom te vertrou, selfs hier waar ons hier by mekaar is. Vir hy wil mense aanraak. Ons is in een heeltemal ander situasie. Ek moet vir julle sê, ek hou daarvan om die buitenkant te wees. Ek hou daarvan as die karre daar voorbij rijden en hulle sien ons. En dit is net wonderlik eindelijk om te besef, ons is buitenkant. En as ons nou so sing, dan is het asof ons die atmosfeer vol met die teenwoordigheid van die Heere. En dis wat ons die Heere voor vertrouwen in hierdie dorp. Maar so, dit is eindelijk wonderlik. Maar die vaderse hart, die vaderse begeerte is om jou en mij te bedienen in hierdie tyd. En ons het nodig om bewus te word daarvan. Dat die Heere daar waar jy is, is Jesus daar. Ga nou so bietjie kyk na die skrif in Matteus 18, wat sê, waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Dit is wonderlik om dit te besef. Die Heere is nie afhankelijk van een gebouw nie. Ons hou kerk onder die hemele. En dit is sommer iets anders. Maar die wonderlikheid daarvan is daar waar jy sit vanoggend is die Heere. Sy teenwoordigheid is daar. En sy hart is om jou aan te raak. Ons vertrou die Heere en ons het vrijdag gebid vir elke parkeerplek hierso. Dat die Heere mense sal aanraak selfs terwyl hulle hier sit. Ek onthou jare gelede, baie van julle sal miskien nie, julle het miskien nog gehoor ergens van Catherine Kuhlman. Nou, Catherine Kuhlman was iemand wat die Heere kwaai gebruik het. As jy op YouTube gaan en jy druk Catherine Kuhlman, haar naam Catherine K-A-T-H-R-I-N, Kuhlman. Die Heere daar wonderlik gebruik. Sy het genesingsdienste gehou, baie interessante vrou, en ek wil nie daarop ingaan nie. Maar hulle het baie keer in groot konferensie plekke, in die stede, het sy dienste gehad, waar daar duisende der duisende mense binnenkant kon wees, in hierdie auditoriums. En daar word gesê dat, terwyl sy hulle besig was daar binnenkant, was die teenwoordigheid van die Heere so, dat mense het verbygery, sonder dat hulle weet, wat aangaan in die auditorium, wat verbygery het op die paaie, wat daar verbygeloop het, en mense is, terwyl hulle daar verbygery het, is mense aangeraak, mense is genees, in hulle karre, terwyl hulle bygery het, hulle het nie eers weet, wat met hulle gebeur nie, hulle het net die geneesing van die Heere, en die aanraking van die Heere ervaar, En ek dink dit help my en jou om te besef, die Heere is nie gebonde nie. Hy is nie gebonde aan een gebouw nie. Die Heere kan enig iets doen, op enige manier. En op hierdie stadium is het moeilik om hand op mense te leef, want dit is eindelijk nie, dit word vir ons gesê om nie te doen nie, maar op die einde van die dag, die Heere is nie afhankelijk van my hande om iemand aan te raak nie. Ek kan het nog steeds doen en ek sal het nog steeds doen met uiterste versigtigheid en al die dinge. Maar ek wil julle bewus maak daarvan, so, dit is my belangrik dat ons in hierdie tyd besef dat die Heere iets anders doen. En dat ons oop is vir dit wat die Heere wil doen. En ek wil verder gaan, die afgelope tyd, geloof ek, Heere het my bewus gemaak en dit is my belangrik om te bewus te word van dit wat die Heere die afgelope tyd vir ons sê. Een van, as ek het so kan stel, wat ek en Linus ervaar het, een van die mees significant, soos hulle in Engels sê, ervarings wat ons gehad het, is een paar weke terug, en julle het die getuienis, ek in die daai dag daaroor gepraat, van hoe die mossie, toen ons dier die wildtuin gery het, hoe die mossie gekom het,
En ik ga nie ingaan op die situasie nie, maar al wat ik wil zeggen is, dit wat ons daaruit gekry het, is dat ik ervaar het, die Heere sê vir ons, supernatural provision. En ik wil net vandaag vir die gemeente sê, ek eer die Heere vir die getrouheid van die gemeente, van gee. As ek julle moet sê precies wat gebeurde die afgelopen in die begin van die lockdown, waar ons was als een gemeente ten opzichte van ons bankbalans, als ik het zo mag zeggen, dan wil ik vir julle sê, die Heere het voorzien. Dat is al wat ik kan zeggen. En die Heere is bezig om te voorzien. En daarvoor wil ik ook dankie sê vir die, voor die gemeente, voor jullie getrouwheid om te midden van jullie omstandigheden te geven. En voor diegene wat niet in die positie is om te kan geven, en wat het graag wil doen, ons vertrouw die Heere. Voor elkeen van jullie. Want die Heere se woord aan ons was, hij is die voorziener. Ik heb 2 weken terug met jullie gedeeld oor Psalm 91. Psalm 91 sê, omdat ons in die skuilplek van die Allerhoogste zit, vernag ons in die skaduwee van die Almachtige. Dis waar ons onszelf bevindt. Ons vernag in die skaduwee van die Almachtige, in sy, en vanochtend ervaar ik net die Heere se vlerke is oor ons uitgesprei. En sy teenwoordigheid is hier. En so, en die woord, die Almachtige, is eindelijk naam Shaddai. El Shaddai betekent die God wat meer as genoegzaam is. En ek glo dis wat die Heere vir ons sê in hierdie tyd. En dit is wat ek glo wat die Heere homself wil openbaar en manifesteer in elkeen van onze levens. Samen met dit het die Heere die begin van die jaar vir ons gesê, ek is die Heere, julle herder. Niks sal julle ontbreek nie. En ek wil vir jou uitnooi en ek wil jou aanmoedig, vertrouw die Heere. As jy op in een situasie is wat jy voel, maar jy is in een desperate situasie, gaan terug naar Psalm 23 toe. Gaan vat die woord, want dit was een woord wat die Heere vir hierdie gemeente gegee het. Dit is een woord wat die Heere vir jou gee. En al is jy nie deel van hierdie gemeente nie, dit is Godse woord vir jou vandag. Want sy woord is nie beperk nie. Excuse. So, wat die Heere vir ons bewus van gemaakt het, op verskillende maniere, en die verskillende op verskillende wyses, is dat die Heere sê, ek is jou voorziener. Vertrouw my. En dis waarvoor ek die Heere vertrouw vir my, in my hele leven, maar ek vertrouw die Heere vir elkeen van julle, wat hier sit vandag, wat in die opzicht, wat sê, ek is in die positie, wat ek het desperaat nodig, dat die Heere vir my voorzien. Ek wil vandag vir jou sê, dit is die woord van die Heere vir jou. En hy wil ons herinner daaraan vanoggend, dat ons dit nie vergeet nie. So, die Heere, sy naam is El Shaddai. En prijs die Heere, as hy vir jou voorzien het, en jy kan werkelijk sê, ek is in die positie wat ek kan sê, Heere, jy het in elke opzicht vir my onderneem. Wat doen ek dan? In die eerste plek is jy dankbaar. Maar in die tweede plek is sê, Heere, vir wie kan ek 'n seën wees? Want die Heere seën ons om vir ander mense te seën. En as jy 'n seën kan wees, al is het, om vir iemand miskien 'n pakkie kos te vat, of iemand te bless met 'n paar rand, of wat ook al. Dit gaan nie net oor geld nie, dit gaan net om 'n seën te wees vir mense. Om 'n seën te wees vir mense is selfs 'n partykeer 'n glimlag, wat jy vir iemand gee. As jy sien die kassiere waar jy kom, is nie lekker nie, om 'n vriendelike glimlag te gee, en die Heere se seën oor hulle uit te spreek. So, dit is wie ons in elk geval is, en dit is wat ek elkeen wil aanmoedig om te doen. Nou, vanoggend, terwijl ik gesit het en gedink het aan vanoggend, en bezig was om voor te brei, geloof die Heer het vir my Psalm 46 gegee. Nou, Psalm 46, net kortliks, is die Psalm, wat op een stadium dan sê, in die Engels sê, be still and know that I'm God.
In die Afrikaans sê hy, laat staan en weet dat ek God is. Maar as een mens die psalm gaan lees, en ek wil vir julle dit uit die Passion Translation uit lees, so terloops, jy kan die Passion Translation, dis net so bietjie iets anders. Die Passion Translation kan jy kry op die apps, is verniet. So ek gaan dit vir julle lees, en ek gaan uit die Passion lees, maar gaan vir julle die hele psalm lees, en ontvang hierdie woord vanoggend. As for the pure and shining one, by the prophetic singers of Korah's clan, a poetic song to the melody of hidden things. God, you're such a safe and powerful place to find refuge. Wow, dink aan Psalm 91. You've proven a help in time of trouble. You're a proven help in time of trouble. More than enough and always available whenever I need you. So we will never fear. Hy sê weer. Psalm 91 het gesê, ek sal nie vrees vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Hy sê hierso, so we will never fear, even if every structure of support, wow, were to crumble away. Skies, ek dink hierdie selfoon kiel my neus. We will not fear even when the earthquakes and shakes, moving mountains and casting them into the sea. Ek wil vir julle sê, daar is structures of support wat weggekrummel het. Die Here sê, hy het homself bewys as een God wat meer is genoegsaam is in sulke situasies. Hy sê, for the raging roar of stormy winds and crashing waves cannot erode our faith in you. Pause in his presence. Dis wanneer daar staan in die Afrikaanse vertaling, Sela. God has a constantly flowing river whose sparkling streams bring joy and delight to his people. Daar is een vloei van die Gees. Dis waarvoor ons die Here vertrou hierso, dat ons sy teenwoordigheid, sy blydskap sal ervaar. Nie net nou nie, maar daar buiten. Bring joy and delight to his people. His river flows right through the city of God Most High, into his holy dwelling places. Ek en jy, as sy dwelling places. His river flows through the city of God. Sy, die woord van die Here sê in Johannes 7 vers 7, 38 sê hy, uit julle binneste sal vloei strome van levende water. Daai water is beskikbaar vir my en vir jou om buiten te gaan sit en te drink. Into his holy dwelling places. God is in the midst of this city, secure and never shaken. At daybreak, his help will be seen with the appearing of the dawn. When the nations are in uproar with their tottering kingdoms, God simply raises his voice and the earth begins to disintegrate before him. Here he comes, the commander, the mighty Lord of angel armies is on our side. Glory. The God of Jacob fights for us. He fights for you. Pause in his presence. Everyone look. Excuse toch. Come and see the breathtaking wonders of our God. For he brings both ruin and revival. He ruins the weak, the evil. That's what he ruins. Maar vir ons, wat in hom is, bring hy revival. Herleving. He's the one who makes conflicts end. Glory. Jy kan elkeen van hierdie woorde vat en gaan mediteer en dit bid en verklaar. As daar conflict rondom jou aan die gang is. He's the one, sê die woord, who makes conflicts end. Throughout the earth,
breaking and burning every weapon of war. Dink aan die skrif wat sê, elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie. Glory. Luister hier na die volgende ene. Hy sê, surrender your anxiety. As daar enige iets is wat jy vanoggend hierso is, wat hierso is, oor angstig voel, of vrees is, of bekommernis het, ek wil nou vir jou bid. Die woord van die Here sê, surrender your anxiety. Gee dit vir hom. Daar waar jy sit vanoggend, as daar vrees in jou hart is, as jy wonder waar gaan ek wees oor 'n jaar, of waar gaan ek wees die einde van die maand, waar gaan ek wees, my inkomste is nie reg nie, ek het angstigheid daaroor. Net daar waar jy sit nou, maak jou oor toe, en surrender it to the Lord. Gee dit vir hom. In 1 Petrus 5 vers 7 sê hy, werp jou sorg op die Here. Ek hou van die woord in Afrikaans, die ou vertaling. Werp dit. Throw it away. Gooi dit na hom toe. Your anxiety this morning. En Vader, soos wat elkeen mense hulle vrees en hulle anxiety gesurrender het aan U vanoggend. Here, ek dank U dat U Uself openbaar as die een wat voorsien bonatuurlik, meer as genoegsaam. In Jesus naam verklaar ek dit. Ek kom te staan in die naam van Jesus, teen die gees van vrees, teen die gees van angstigheid, wat maar niks anders as vrees is nie. En ek breek daar die houvas oor jou, in die naam van Jesus. En ontvang dit vir oggend. Hy sê verder, be silent and stop your striving, and you will see. You will see, dis die belofte van die Here, that I am God. I am the God above all the nations, and I will be exalted throughout the whole earth. Here he stands, the commander, the mighty Lord of angel armies is on our side. The God of Jacob fights for us. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Sê Romeine 8 vers 31. Pause in his presence. En as jy vanoggend hierdie gebed gebid het en jy maak nie saak hoe jy voel nie, al voel jy nog steeds, daar angstigheid is daar, gaan sit voor die Vader, ergens vandag, gaan sit by hom, en lees deur hierdie skrif, en hou aan, al is het, vat het een dag of twee, maar gee dit vir die Here, verklaar dit, dat die Here vir jou onderneem. Nou ek wil klaarmaak deur vanoggend, wil ek afsluit by wat ek ervaar het nou die dag. Matteus 18 vers 19. Ek dink regtig in my eie lewe, en in elkeen se lewe, en selfs die gemeente, is hierdie volgende versie eintlik 'n baie wonderlike versie. 'N kragtige versie. Hy sê, weer sê ek vir julle, en dit is wat ek ervaar het, as twee van julle saamstem, as twee saamstem, ek het dit gaan lees, onder andere in hierdie Passion Translation, hy sê, again, I give you an eternal truth. If two of you agree to ask God for something in a symphony of prayer, my Heavenly Father will do it for you. Hoor wat hy sê. Will do it for you. Man en vrou,
As jylle saamstem, sê die woord, oor een saak, sal het so wees. As ons, as ek een paar mense kan kry, wat saam met my kan stem, dat die Heere hierdie dorp verander, en dat sy heerlijkheid in hierdie dorp geopenbaar word, gaan niks dit keer nie, want die Heere het gesê, as jylle twee saamstem, ek en Johan van Sel van die Klipkerk, dank die Heere vir hulle, vir Johan, hulle het vanoggend ook, hulle die by die federasiesaal het, hulle federasiecomplex het, hulle dienste, ook een inrijdienst. Maar toe ons uit mekaar het gaan nou die dag, toe sê ons, ons stem saam vir herleving vir hierdie dorp. Dis waar vir ons staan. Dis waar vir ons die Heere vertrou. En my vader sê, as twee saamstem, en ek weet, jylle stem saam met my in hierdie opsig, en ons stem saam vir die toekomst van hierdie dorp, vir dit wat die Heere wil doen en gaan doen, in die naam van die Heere Jesus Christus. En die woord van die Heere sê, ek lees die Afrikaans weer, as twee van jylle saamstem op die aarde oor enige saak wat hulle mag vraag, dit sal hulle ten deel van my val van my vader, wat in die hemel is. En waar twee of drie, hy sê, waar twee of drie in my naam vergader, soos hier, daar is ek in hulle midde. As ons hier by mekaar kom, daar is beloftes van die Heere, vir mense wat by die hek sal inry. Daar is beloftes van die Heere wat sê, as mense die inkom, en dit is nie die gebouw wat het doen nie, daar is geprofiteer dat as mense hier instap by die kerk, they will experience breakthroughs in every area of their lives. Hulle sal deurbrake ervaar. Mense sal instap en hulle sal genesing ervaar. Nou ons is nog steeds op hierdie terrein. Die belofte wat die Heere maak, is nie gekoppel aan hierdie gebouw nie. Dit kan hier so wees. Ek vertrou die Heere, saam met julle, as julle saam my stem, dat mense die aanraking van die Heere, die genesing en die deurbrake van die Heere sal ervaar wanneer hulle hierdie terrein betree. Dit gebeur selfs ten opsigte van bediening wat in die week plaasvind, sozo's wat plaasvind, dat mense deurbrake sal beleef en ervaar. Dis waarvoor ons hier is. So ek wil daarmee afsluit vanoggend. Die message sê vir my een interessante ding, hy sê, if to agree, miskien moet ek het net vir julle lees. Excuse, ek moet net daar uitkom. I say, I mean this. When two of you get together on anything at all on earth and make a prayer of it, my Father in heaven goes into action. And when two or three of you are together because of me, you can be sure that I'll be there. En dit is wat die Heere vir ons vandag sê. Ek is hier saam met julle. Vader, ek dank u net vanoggend vir hierdie realiteit. Dat ons vanoggend iets gesê, as twee of drie in u naam vergader, dis waar ons hier is, ons is hier by mekaar in u naam Jesus. U is in ons midde. En wanneer ons nou vir die volgende persone gaan bid, en vir die volgende situasies gaan bid, Here, dankie. Dankie daarvoor, Vader. Is een persoon wat gevra het, bid asseblief vir ons kleinseun, dat die dokters wysheid, kennis en insig van God sal kry, oor hoe om met sy autisme te deel. Dis 'n ouma se uitroep. En dis wat ons vanoggend voor gaan saamstem. As 'n ander as een ander versoek, is moeilik
Ik wil niet graag je namen noemen. Die gebed is, bid vir my broer wie sy hart verhard het en Jezus niet wil aannemen als verlosser nie. Ek weet wie dit is. En ik bid al vir jare lang saam met hierdie broeder van mij, vir hierdie persoon. Ek wil net vandaag vir julle sê, hierdie man het nie 'n keuse nie. Julle mag my sê, maar hoe werk dit? Die woord van die Here sê, glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word, jy en jou gesin. Hy is deel van die gesin. Hy is deel van 'n gesin en ek weet sy ma het vir my persoonlik op 'n stadium gesê, sy is besorgd oor hom, sy was weergebore, sy is in die hemel vandag. Ek wil vandag vir julle sê, hy het nie 'n kans nie. Want die lig van die heerlikheid van God gaan op sy lewe skyn. Maar dis die versoeke wat deurgekom het. Oké, hier is nog gebede van my sis Sandra de Lange, want 10 dagen geleden een groot breinoperatie gekry het, in Groenkloof Hospitaal, nog verlam aan die rechterkant, vanochtend positief getoets vir COVID. Ons gaan die Here vertrou vir een ingryping daar. Hier is een ander versoek. Van een skoueroperatie wat die onder persoon, hoe kan ik zeggen, nodig het. Dis oor een probleem met mijn nekwervels, vir my baie pijn veroorzaak, met hoofdpijn en dreuning in mijn oren. Die geest van verslaving wat mijn kind, ik ga niet zijn naam noemen, in sy greep het. En dan is daar een gebed dat ons vir Marianne bid. Ek weet niet of het Marianne Blom is nie. Maar kom ons is bewust van Marianne Blom. Wat die COVID onderlede het. So hier is een paar versoeken. Nou die woord van die Here sê. As twee saamstem. Kom ons stem saam vanochtend. Vader, in die naam van Jezus, bid ons in die eerste plek voor Suid-Afrika, ons bid voor ons president. Heere, en ek besef dat daar baie keer kritiek is oor hom, en selfs wat ons aan betref, kritiseer ons om partij keer, maar Heere, ons bid voor genade en wijsheid voor hom en die regering, om in hierdie dag die rechte besluiten en die rechte en wijsheid te hê wat om te doen en wat om te sê. Ons bid voor ons dorp, soos ons reeds genoem het, Heere, ons bid dat u heerlijkheid in hierdie plek geopenbaar sal word. Here, ons bid vir Josia. En daar is bekommernis oor sy suurstofvlakke. Ons wil daar die suurstofvlakke aanspreek in die naam van Jesus en sê, keer terug na normaal toe. Ons dank die Here dat sy longe en sy lichaam die suurstof opneem in Jesus naam, effectief. Ons bid vir Cornel, vir die verbeterskap by Cornel. Here, ek dank u vir die geneesende kracht en die hand op haar in die naam van Jesus. In die naam van Jesus staan ons vir volkome genesing en totale herstel. Ons bid vir Koen Langbrecht. Here, ons staan voor u en ons dank u, Here, vir bonatuurlike aanraking in die naam van Jesus. Dan is daar een gebed wat nou deurgekom het vir Etienne Odee. Heere, ons weet niet wat haar behoefte is nie, maar Vader, in die naam van Jesus, openbaar u self van haar, as haar geneesheer, as haar voorsiener, in haar situasie, in Jesus naam. Ons dank u daarvoor. Ons bid vir hierdie kleinseun, Heere, wat die vraag was, in die gebed is, vir wysheid, kennis en insig van God, ten opzichte van autisme. Vader, in Jesus naam, dank ons u, dat u jezelf openbaar in daardie situasie, bonatuurlik. Ons dankie Vader, ons dankie dat u geneesende kracht, wysheid en insig kom in daardie situasie, in Jesus naam. Ons dankie Vader, vir daardie broer, wat op iemand sy hart is. Ek dankie Vader, dat ons kan staan teen die woord van die Here sê, die God van hierdie wereld verduister mense se sinne.
Ons dankie Vader in Jesus naam, dat ons kan autoriteit neem as een groep en saamstem en verklaar, jou mag is gebreek oor daardie man in Jesus naam. En ek dankie Here dat u lig skyn op hom, dat u jouself aan hom openbaar en dat hy u vind en bonatuurlik tot bekering kom en dat het bekend word in Jesus naam. Ons bid vir Sandra de Lange, wat 10 dagen geleden groot breinoperatie gekry het in Groenkloof Hospitaal. Nog verlam aan die rechterkant, en sy is nou positief getoets vir COVID. Vader, ons kom in die naam van Jesus en ons roep u aan. Ons dankie dat u die God van die bonatuurlike is. En ons bid nou, Vader, vir die aanraking in die situasie, vir genesing, herstel van haar die brein, en ook die COVID, wil ons, die kiem, die virus, wil ons vervloek in die naam van Jesus. Ons doen het saam, en ons verklaar, die genesende kracht word vrygestel in die situasie, in Jesus naam, en ons dankie daarvoor, Vader. Halleluja. Net sien of ek van allemaal, vir Marianne, eers vir die persoon wat vir Lien is gevra, die gebedsversoek vir haar skouer. Openbaar jezelf in die situasie, Vader. Ons stem nou saam, die geneesende kracht, en herstel van daar die nekwervels, in Jesus naam. Vader, ons kom in Jesus naam, en ons bid vir Marianne. Is het iemand anders is Marianne Blom is vader, en maak het nie saak nie. Ons bid vir Marianne, en ek dank die Heere dat u haar aanraak in hierdie oomblikke in die naam van Jesus. Ons dankie daarvoor vader, ons dankie vir die geneesende kracht wat in haar geopenbaar word. En dan dank ons die Heere selfs vir Wimpie en vir Marianne, sy vrou, en waar ons verneem het dat hulle die virus onderlede het, verklaar ons in Jesus naam, dat die mag van daai ding gebreek is, en ons neem autoriteit daaroor en ons spreek genesing uit oor hulle, in Jesus naam. En almal sê, Amen. Amen. So sal dit wees. En dit is waaroor het gaan. Kom ons vertrou die Here. En ek dank die Here dat julle saamstem. Dit is wat ek hierso het. En Koos Geldenhuis ook. Dit is net iemand, Benny het my net herinner aan Koos Geldenhuis. Vader, dankie dat u hom net oprig. Bo natuurlik. Dis iemand in hierdie dorp. Ons bid en ek dank die Here vir die genesende kracht wat in hom manifesteer en herstel bonatuurlik in Jesus naam. En almal sê, Amen. Nou gaan ek net die seën oor julle uitspreek. Glo as julle wil, ons staan op 'n uur. Minder is 'n uur. Ek wil vandag vir jou sê, en met alles wat in my is, wil ek elkeen van julle seën in die naam van Jesus en verklaar dat die Here elkeen behoed en beskerm. Ek verklaar dat die Here sy aangesig oor elkeen van julle laat skyn en dat hy vir elkeen van julle genade en guns gee. Daar waar daar 'n situasie miskien was van jy die guns van die Here nodig in een of ander transaksie of enigiets. Vader, ek dank u vir goddelike guns in die naam van Jesus. En dan sê die woord, die Here verhef sy aangesig oor jou, en hy gee aan jou vrede. In Jesus naam, so sal het wees. Amen. Sien julle volgende week, die Here seën julle.